vanaand het ek en Susan by Sorae wat daar agter is. En dit is een van my Susan se gunsteling plek om te eet. Ons het nou al die pad van Emsiel af gery sal toe om die naweek hier te kom kuier. Anyway, hierdie is 'n video oor een van die lekkerste plekke om te eet. Sorae. Dit is basis nog een Koreaanse plek wat jy by kan vlees braai. Wat ek en Susan gaan bestel is, wat ons altyd bestel is, die kalmegi sal. Ons gaan type vark eet, maar die ding is ook as ek sal wys, as jy vark braai, dan rol jy dit so. En die van julle wat wonder wat hierdie is, hierdie is een extraction fan, want hierdie is chokong die onder, en dit trek al die rook uit, anders is dit die hele plek rook, want as jy rondkijk, allemaal is bezig om te braai, rondom my, achter my, the whole works. Right, so hulle het nou ons panchon vir ons gebring. Ek, dis hulle daar. Panchon is gewoonlik baie meer as jy my plek van samgyeopsal of galbi of so eet. Maar hier sit redelik min, ek weet nie hoekom nie, maar ja, hier sit ons blare met lyk soos gochujang ook, eie, en dan beansprouts met gochujang ook, en dan garlic, en dan het ons hier so ook nog soos een poeier en een spicy sauce ook. Had ek my ook een biertje bestel, Susan drinkt net water want sy is zwanger. En dan die ding wat het lekker maak is hierdie saus hier. Dit is een soy saus wat hulle by sit. Die goed is vrek lekker en ongelooflik addictief. Ek sou sê hierdie een crack cocaine is basis, maar is dieselfde. So ja, sy het ook nog my vleis gebring, so ons begin braai. Right, soos julle kan sien die vleis is hier so op en die vleis kom in sulke tubes amper. So wat jy moet doen is as jy dit jy rol het so al. Jy kan sien jy kry lekker char op met dit op. En as jy sien hier so as ek hierdie weghaal, dit rook verskrikkelijk baie. So hierdie suig net die rook uit, wat een baie interessante invention is. En dan ja, dit is maar soos enige ander soort samgyeopsal of vleis wat jy in Korea braai. Jy braai het op jou eie eet. En ja, dit is net een ongelooflike lekker snit vleis of something, ek weet nie. Extra in the back. Anyway.